Daar sit en kyk. Welkom by Silver Lakes Karavane en Trailers in Pretoria Oos. My naam is Dirk en my kollega agter die kamera is Teens Niemand. Ons is agente vir die Adventure Extreme Karavaan reeks en ons het besluit dat ons die ses modelle vir ons kliënte, ons gaan bietjie meer die modelle bespreek en vir hulle verduidelik waarmee alles kom, elke model. So daar is ses verskillende modelle. Ons begin met die Viking, dan is daar die Warrior Deluxe, die Spartan, die Gladiator wat ons nou gaan behandel, ook bekend as die Dinette, die Ultimate en dan die groot ene en die een wat die badkamer binnekant het en waaroor kliënte baie mal is, is natuurlik die Samurai. So, kom ons begin sommer hier voor by die kombuis. Dit is elke dame of vrou sê plek van hulle wat hulle die kos maak, is die mans deesdae maar die kok by die huis of by die kamp. So ons wys dit maar vir beide. So jy begin met 'n twee plaat gasstofie om jou vleitketeltjie op te sit om water te kook vir jou koffie. Dan het jy lekker spasie hier vir 'n 20 liter mikrogolf of deesdae die in ding is mos maar die air fryer. As 'n mens nou bietjie te lui is om die vuur aan te steek. Dan het jy 2 punt en 'n 3 punt kragpunt hierso. Bo dit het jy 'n laai wat jy ook kruideniersware kan insit, sout en peper, al die souse wat daarmee gepaard gaan. Dan kom jy met jou eetgerei. Daar is ses van elk, messe, vurke, lekker borde. Hierso kan jy 'n lekker choppie of 'n T-bonetjie kan jy uit eet in jou bekers. Nog 'n laai. En nog 'n lekker diep laai om nog in te sit. Dan onder het jy nog klein pakspasie en dan het jy nog 'n 2 punt en 'n 3 punt kragpunt aan daardie kant. Dalk vir die ekstra induksieplaat wat jy wil saamvat of dalk net jou ketel wil kook. Dan natuurlik die belangrikste is jou yskas. Hy kom standaard met 'n 90 liter National Luna, die Legacy Smart. Aan die een kant het hy sy vrieskompartement en sy yskas. Jy kan dit ook omruil soos wat jy wil as jy dalk meer vleis wil saamvat en natuurlik om daai bier koud te hou vir die manne voor hulle die vuur aansteek of as hulle klaar kamp opgeslaan het. Skuif lekker terug. Beweeg vorentoe. Kan sien hier is sy DB box. Jy het 'n ekstra liggie as jy in die aande hier voor wil werk. 3 kragpunte. Jy kan jou solarpaneel wat op die dak is, kan jy ook individueel afsit as jy hom sou stoor, aansit. Jou yskas, jou waterpomp wat jy natuurlik hier gaan aansit as jy hom sou wil gebruik. Jy het jou ring charger en dan hierbo het jy jou solar controller of die kontroleerder soos hulle bekend staan. Dan aan die onderkant het jy 'n water leveler sodat jy kan sien hoe vol jou tank is. Hy kom natuurlik met 'n 90 liter watertank. Kom met sy battery. So as jy 220 inlet om jou battery te laai as jy by 'n kampplek sou kamp. En natuurlik as jy jou lugversorging gaan gebruik, dat jy hierdie deurtjie oopmaak dat die warm lug kan uittrek. Voor by jou A-raam het jy ook jou DC to DC charge met sy Brad Harrison wat jy in jou voertuig kan plak om ook die battery te laai terwyl jy ry. Hy kom ook standaard met sy Duo-Hot geyser vir die warm water, standaard met 'n 5 kilogram gasbottel en natuurlik sy brandblusser en sy waterpomp wat daar so sit. As jy ombeweeg van die karavaan, kan jy sien die stortkubikel wat ons alreeds opgeslaan het. Jy kan sien hy is redelik groot. Dan sy uittrekbed, dis natuurlik 'n boksbed. En dan baie kliënte vra ook wat sou gebeur as dit sou reën. Gaan ek nie nat reën of gaan daar nie water in die karavaan kom nie? Jy slaan natuurlik jou leisure awning op en dan het ons canvas covers aangebring aan die kante by die rails waar dit inkom. So selfs as jy gaan slaap en dit lyk nie na reën nie, dan sit jy hulle maar op en dit hou die rails toe vir daai onnodige water wat dalk sou inloop as dit sou begin reën. Dan het jy plek vir twee 20 liter jerrykanne. Hierdie is jou water outlet. As jy jou watertank voormaak van vooraf met sy gravity kraan, laat jy oopmaak hierso dat die lug behoorlik kan uitgaan. Dan het hy die warm en koue kraan agter. Dit kom nie standaard so nie. Ek bestel dit hier by ons, die warm en koue kraan klaar agter. So die ekstra koste vir dit is R4700. Ons gaan nou na binne beweeg. Binnekant kan jy sien, omdat dit ook bekend staan as die dinette. As jy nie lekker weer buite het nie en dit sou begin reën en jy het nie volle sykante nie, kan jy binnekant kom sit en eet, of as jy dalk wil werk en jy moet dalk inlog op jou skootrekenaar, kan jy inlog, of as jy dalk foto's geneem het die dag, kan jy hier so sit en dit download. Daar is sy aircon ook, dit kom standaard met die aircon, dis 'n 9000 BTU aircon wat geïnstalleer word. Dan het jy pakplek aan beide kante daar, links en regs, en dan onder, daar op die leeukop, is daar ook stoorplek daar. Dan indien jy ekstra slaapplek kort, dalk vir die kleinkinders as hulle saamgaan, kan jy hierdie tafel uithaal, die pote uithaal, plat slaan tussen die twee banke en die kussings te mekaar skuif, en dan het jy ekstra slaapplek daar vir twee klein kindertjies. Dan binnekant het jy jou dubbelbed grootte bed, soos jy kan sien die boks wat uitgetrek is. Uit bedliggies aan beide kante. Bo het hy ook 'n 2.3 punt kragpunt. Lig wat jy hier kan aan en afsit, en dan natuurlik USB om die selfone te laai indien jy sou gaan slaap of deur die dag. Pakplek hier. Dan het jy pakplek bokant jou bed. Jy kan sien die hatch is hier. Die een aan daai kant is presies dieselfde grootte. Jy het kassie hier waar jy ook pakplek het. Ek beweeg nou in die stortarea in. Hier kan jy ook dalk van die stortgoedjies bære. En dan natuurlik die stortarea waar jy dalk gesiggie kan was of tandeborsel in die aand voor jy gaan slaap. Het 'n laaitjie hier, as jy klaar is, toedruk en dan druk jy hom toe. Jou stortkop wat jy uittrek met sy kraan, mixer. En ons het sommige kliënte wat vra, oké, nou maar as ek wil stort, moet ek hom vashou, waar sit ek hom vas? Jy kan hom net hier vassit met 'n cable tie en as jy klaar gekamp het, klip hom af en jy sit hom weer terug. Hierdie is jou stoorplek ook vir jou porta potty. Jy kry 'n splinternuwe porta potty en as jy dalk deur die nag dit benodig, kan jy dit eerder in die stortkubikel sit, soos agterteens, waar jy hom kan gebruik, en of jy kan hom selfs binnekant gebruik deur die nag as jy wel 'n draai moet loop. Net om hier af te sluit aan die binnekant, jy kan sien hy het 5 lekker vensters wat jy kan oopmaak vir die vars lug, muskietnet. En wat ook lekker is, is dat hy muskietnette het aan beide deure. So jy kan, as jy nie die lugversorging wil gebruik nie, kan jy die muskietnette insit. Vir daai ekstra vars lug. Dan aan die voorkant by jou awning, kan sien die net hierso het 'n ekstra zip. Die rede hoekom hulle dit hier ingesit het, is as dit dalk sou reën, dat jy jou awningsak kan oprol en nou vasmaak hier, dat as dit sou reën en dit is 'n erge storm, dat die water nie op jou sak gaan lê en binne in die gutter gaan lê nie. So wat ook lekker is, is dat hy gutters het reg rondom. So as dit sou reën, dat jy die jockeywiel kan laat sak voor en laat die water voor kan afloop. Ek glo ons het redelik baie van die Gladiator of die Danet vir julle genoem en bespreek. En nie daar enige vrae is, kan julle vir my of vir Teens kontak op ons landlyn by 012 944 1919. Dit was 'n lang jaar, bokkie, jy gaan nie vir jou jokkie. Pak so lank uit pers kombers. Gooi hom tot die wêreld vergeet van my. Ons gemaak so Saldanha Bay. Kom ons waai, kom ons waai, kom ons waai. Ek soek 'n koeler in die sand, 'n bier in my hand. Die son wat my soen, terwyl die wind iets in my hart doen. Ek wil vergeet van elke liewe leer. Voordat ek opgee, gee my vitamine C. Voordat ek opgee, gee my vitamine C. Skryf maar 'n briefie, laat weet almal liefie. Ons blom op 'n perskombers.